Ek wil vir julle 'n skrifgie lees wat op my hart gelê word. Spreuke 14 vers 12. Luister baie mooi na die woord, na die boodskap wat die Here na julle toe bring. Daar is 'n lewenswyse. Dit wat die woord sê, daar is 'n lewenswyse wat vir 'n mens reg kan lyk, maar die uiteinde daarvan is die dood. Baie diep woorde, woorde van Salomo, die wyse man, seker die slimste persoon op aarde wat God met wysheid geseën het. En daai woorde is baie diep. En dis hoekom ek vir jou vra vandag, as ons kyk na hierdie leerstelling, na die naam van hierdie leerstellings, jy kry kinder van die hemel, dan kry jy kinder van die wêreld. Waar pas jy in? As jy na jouself kyk, hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus? Maar dit wat die Here op my gees op my hart lê, gaan ek die boodskap bring. Ek het gebid voor ek hierdie leerstelling maak, dat die Here wag vir my mond sal sit, my tong sal knoop, dat ek natuurlik net sal spreek wat van die Heilige Gees afkom. Nou as ons kyk, as ons so 'n bietjie kyk na wêreldse kinders en hemelse kinders, moet ons mos nou wel kyk, hoe lyk die karaktereienskappe van sulke tipe mense? Waar pas jy in? Kyk na jou lewe vandag en doen self ondersoek terwyl ek hierdeur werk. Kom ek wys, hier is die karaktereienskappe van 'n opregte kind van God. Luister baie mooi wat ek vir jou gee. Luister mooi, maak jou gees rustig, maak vir jou spasie, sit af die selfoon en luister wat ek vir jou sê. Jy moet jouself kan verloon, die eie ek. As jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Dit is die woord, die boodskap, 'n lyn wat deur God homself in die Bybel trek. En so as jy in jouself nie afsterf nie, be myself and I, jou eie ek, jou belange, jou drome, jou as jy nie in jouself heeltemal kan sterf nie, dan kan jy Jesus Christus nie volg nie. So by God is jy reg of weg. Alraai, jy moet kyk hoe staan jou sake by die Here. Waaroor gaan jou lewe? Oor jou eie drome, beplanning, verwagtings, die besluite wat jy maak, dit wat jy doen nie buite. Is God deel van daai besluite? Maak jy hom deel? Luister jy na sy stem? Verstaan jy, dit is baie belangrik. As ons kyk na Satan ook, hoekom is Satan uit die hemel uitgewerp? Omdat hy in hoogmoed en opstand teenoor die Here gekom het. Hy wou nie onder God se gesag knie buig nie. En Vader het vir hom in 'n derde van die engele uit die hemel uitgewerp. En soos 'n bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval. Dit is hoe die Here ons leer. En hulle is hier tussen ons. Hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye om ons saam met hom in die verderfing te trek. En ons moet dit natuurlik nie toelaat nie, maar dit gaan oor geestelik. Dit is waar geloof inkom. Verstaan jy, ons beklei 'n vyand wat in die hemel was, 'n vyand wat vir God ken, 'n vyand wat homself so hoog en arrogant probeer ag het om homself bo God te gaan stel het. En dis hoekom hy in 'n derde van die engele, van die gevalle engele is waar hulle is. En dis hoekom by God is dit sy wil. Nie jou wil of Satan se wil nie. By God, as jy wil hemel toe gaan, gaan dit oor om perfek in God se wil te lewe. Dit is hoekom die Here vir jou sê, die lyn wat God in die Bybel trek, as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. So moenie moeite doen as jy jouself, jou belange, jou drome, jou verwagtinge van hierdie wêreld bo God probeer stel nie. Jy gaan absoluut jou vinger verbrand en dit gaan absoluut in jou gesig ontplof. Alraight. Nou die tweede lyn wat die Here in die woord vir ons, die lyn wat hy in die Bybel trek, wat hy wil hê ek moet met julle deel, hierdie is karaktereienskappe van 'n kind van God. So is baie belangrik dat jy luister wat die Here op my hart kom lê. As enigiets vir jou belangriker is as Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie. Nou baie mense sal sê, man, Jesus Christus is die belangrikste persoon in my hele lewe, my geloof, my Christenskap. Waar ek staan in my lewe is Jesus Christus die belangrikste in my lewe. Tot daar waar hulle in jou huis inbreek of waar hulle jou besittings wil vat, soos plase, soos plotte, soos grond of daar waar hulle jou vrou of jou kinders, verstaan jy, baie mense maak afgode van hierdie tipe goed. En dis hoekom die Here sê in sy woord, jy kan niks bo die Here stel nie, niks. As enigiets veel belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. Dit sluit ma, pa, broer, suster, jou kinders, jou vrou, jou man, jou geld, jou huis, jou bosplase, jou strandhuise, jou polisse, jou werk, jou besighede. Jy sien, jou stokperdjies, niks in hierdie lewe moet op die troonstoel van jou hart sit nie. Net Jesus Christus en Jesus Christus is alleen. En daar waar you must walk the talk, daar waar dinge taaf raak, daar waar dinge bietjie moeilik gaan, moet jy God onvoorwaardelik kan aanbid en dien. Alraight, dit is wat die woord ook sê, nog 'n karaktereienskap van 'n opregte kind van God
is Johannes 3:30 wat die Here sê, jy moet minder word en God moet meer word deur jou. Alright, dit kan jy ook lees, Galasiërs 5:13 tot 26. Die gees moet die vlees oorheers, nie die vlees die gees nie. Alright, jy moet minder word, jou eie belang, jou eie mens is wie en wat jy is, moet minder word en God moet meer word deur jou. Alright, so jou eie belange sit jy in die hangkas, jou drome, jou verwagtinge, wat vir jou belangrik is, sit jy een kant en jy volg God se belange met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, met al jou krag. En die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas van hoe 'n kind van God lyk, hoe uitverkorene van God lyk. Alright, as jy getrou en gehoorsaam is, as jy Jesus Christus werklik liefhet, sal jy sy woorde gehoorsaam. Wat help het julle noem my Here, Here? Julle gehoorsaam nie die woord nie. Nou luister baie baie mooi. Ons God in die hemel, as jy God die Vader, Seun en Heilige Gees, die drie-enige God aanbid en dien. Alright. Moet jy weet en moet jy besef dat hy die skepper van hemel en aarde is. Alright, dit is volgens die titelaktes van die woord in die boek Genesis, het hy alles en almal geskape, die see en alles daar in die land en alles daarop, hemel en alles daarbo. Elke mens, elke dier het ons God geskape, ons God het tot vir Satan en al sy bose magte ook geskape. Dit was hulle eie keuse om teen God in opstand en hoogmoed te kom, dit was hulle eie keuse om nie onder God se gesag knie te buig nie. So baie belangrik, God, ons God, die God van die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, die God van Abraham, Isak en Jakob, die God van David, is die God wat alle mense geskaap het. Onthou dit altyd in jou lewe. Hy is die God wat alle mense geskaap het. Nou, hy het die mens geskape volgens die woord van God as beeld van God. God is nie net 'n God van wit mense nie. Luister baie baie mooi. Hy is ook nie net 'n God van die boerevolk nie. Hy is ook nie net 'n God van die Jode nie. God het alle mense geskape. So, baie belangrik, God is nie net 'n God van wit mense nie, hy is ook nie God van die boerevolkie. God het alle mense geskape en hy is 'n God vir almal wat na hom soek en na hom roep. Baie, baie belangrik, luister baie mooi. Baie mense onder wit, bruin en swart, reg oor die wêreld, luister baie mooi, aanbid hom. Hoor jy wat ek sê? Hier's baie mense reg rondom hierdie hele wêreld en elke stad, elke land, elke dorp, elke provinsie, is daar mense wat hom aanbid en dien. Gaan kyk na al die kerke onder wit, bruin en swart, binne Suid-Afrika en selfs oor die hele wêreld. Jy sal baie mense sien, maak nie saak wat 'n kleur hulle vel is nie, wat Jesus Christus liefhet, wat glo dat hy die Seun van God is, die Messias, die Christus, Immanuel, God by ons. Daar's baie van hulle hier buite. Alraai, alles gaan oor die verskillende dieptes in gees of vlakke in ons geloof. Dis waar die verskille soms kom. Baie van ons, as ek vandag vir jou sê, ek sê glo in Jesus Christus, glo in Satan. Nee, ek glo in Jesus Christus. Baie van hulle onder wit, bruin en swart sê ook so. Maar dit gaan oor waar die verskille en waar die kopstamp en die toesims kom, is die diepere vlakke wat ons beweeg. Party mense is geestelik baie baie diep en dan is daar mense wat absoluut geestelik blind en doof is. Al glo in Jesus Christus, is hulle absoluut geestelik blind en doof en het hulle absoluut geen verhouding met Jesus Christus en hulle kan ook nie die stem van die Heilige Gees natuurlik hoor nie. So baie mense is geestelik blind en doof. Dis baie baie belangrik dat julle sal besef alles natuurlik die werk van Satan en sy bose koninkryk. So jy moet weet waar dit vandaan kom. Nie almal is op dieselfde dieptes nie. Verstaan jy? Dit is waar Matteus 13 inkom. Daar vier verskillende vlakke van Christendom. Dit gaan maar oor die gelykenis van die saaier wat jy op jou eie tyd kan lees. Die gelykenis plus die uitklare word vir jou gegee in Matteus 13. Maar dit is die vier verskillende Christene, die vlakke van Christendom van ons geloof wat daar is en wat ek ook al baie in my lewe mee te doen gehad het. Die Bybel leer vir ons, hy is te baie mooi, om onpartydig te wees. Dis baie belangrik, dis alles deel van karaktereienskappe van 'n opregte kind van God. Om onpartydig te wees, so, dit kan jy lees in Jakobus 2:9, jy moet nie kan kies nie. Verstaan jy, dit is baie belangrik, jy moet onpartydig staan. Maak nie saak wie voor jou staan, of dit 'n man, vrou, vir kind is, of hy wit, bruin of swart is, wat 'n taal hy ook al praat. Alright, jy moet nooit, maar nooit, hoe kan ek sê, partydig wees nie. Die Bybel leer jy om onpartydig te staan. Daagliks hoor ons, luister baie mooi, as jy nie by die Witkruis monument was nie, dan is jy nie 'n boer nie. Jy moet dit altyd hoor, daar's altyd sulke mense wat so praat. As jy nie by hofsale of by hofsake betrokke raak,
en mobiliseer nie, dan is jy nie 'n boer nie. As jy nie dit of dat doen nie, dan is jy nie 'n boer nie. Het julle dit al gehoor? Verstaan, dan is jy Afrikaner of jy's alles. Dan, weet, as jy nie dit doen nie, dan gee jy ook nie om nie. Verstaan, so, jy is die deel van die ons waarvan hulle praat nie. Alright. So, my liewe landsgenoot, luister baie, baie mooi. Dit is baie belangrik dat jy sal verstaan die erns wat ek, dit wat ek op die tafel sit na jou toe bring. As jy nie by die Witkruis monument is en al die moeite doen en deurry daar na toe nie en in die son gaan sit en hierdie mense ondersteun en help kruise plant en deel is van die proses, dan is jy nie 'n boer nie. As jy nie by hofsale en hofsake reg oor Suid-Afrika, maak nie saak waar dit is nie, maak nie saak of jy ryk of arm, as jy nie daar is en mobiliseer en deel is van die opstand en die rebellie en die vervloeking en sleg sê en alle wat daarmee gepaard gaan nie, dan is jy nie 'n boer nie. As jy nie doen, vertel wat hulle vir jou sê nie, as jy nie dit doen nie, dat doen nie, as jy nie, dan is jy ook nie boer nie, dan gee jy nie om nie. Het is baie makkelijk, hoe hulle sommer net besluit, ek, jy gee nie om nie, en jy is nie deel van ons nie, baie belangrik. Nou my liewe landsgenoot, luister baie mooi wat ek nou vir jou gaan sê. Ek, as jy na my kyk, ek is wit, ek praat Afrikaans, my voorgeslagte, kom van Frankryk af, ons het 1692 het my, hoe kan ek sê, my eerste voorsaad, sy voete aan wal gesit in die Kaap, 1692, en dan, my vrou, hulle is nou weer daar van Holland, Nederlandse wereld af, het hulle ingekom, so ons is deel van die proces wat jy sien, wat hier, ons het net soveel reg as enige ander persoon om binnen hierdie land te wees. Maar as jy na my kyk, is ek wit, ek praat Afrikaans, so ek is 'n Afrikaanse sprekende, jy kan my 'n boer noem of 'n Afrikane, wat jy ook al, maar weet jy wat, ek is deel van Suid-Afrika, van die mensdom wat in Suid-Afrika, weet jy wat, ek het nie gevra om hier te wees, en my God het my hier geplaas, so as jy my teenwoordigheid hier bevraagteken nie net my teenwoordigheid, jy bevraagteken die allerheilige almagtige God, wat my natuurlijk hier gevestig en geplaas, baie belangrik, maar weet jy wat, jou karaktereienskappe van 'n Christen kind van God is om onpartydig te wees, so jy kies nie kant nie, ek kies nie jou kant omdat jy Afrikaans praat, ek kies nie jou kant omdat jy wit is nie, ek kies nie jou kant omdat jy saam met my in 'n dorp of 'n provinsie bly of my dieselfde vooruitsigte deel en planne deel nie, verstaan my punt mooi, luister nie so hoe die Here my kom leer, want ons gee almal om, maar almal dink nie dieselfde nie, net omdat ek partyke nie dieselfde optree, dieselfde te praat as jy, of dink as jy, of jy vooruitsig, maak het van my, dat ek absoluut onder jou voete is, vertel jy neerhalend kan praat, en jy is nie boer nie, en jy weet jy wat, jy pas nie in by die ons aspek nie, hoekom? Ons sal kyk, ons gaan dit wat die Heer op my hart lê, gaan ek natuurlijk hier openbaar, ek, as jy na my kyk, ek staan op vir plaasmoorde. Alright, ek is nie bang om my mond daar oor uit te spoel nie, ek staan op vir plaasmoorde, ek staan op vir aborties, alright, dis alles moorde, so ek staan op vir plaasmoorde, ek staan op vir aborties, ek staan op vir alle moorde op die Kaapse vlaktes, ek staan op vir alle moorde in plakkerskampe, ek staan op vir alle moorde binnen dorpe en stede reg oor Suid-Afrika, selfs reg oor die hele wereld, weet julle hoekom? Want ons God het alles en almal geskape, baie, baie belangrik, elke siel is vir ons God belangrik, verstaan, my God is nie God van wit mense, of 'n God van 'n boerevolkie, my God, die God van Abraham, Isaac en Jakob, is die God wat alles en almal geskape het, reg oor die land, reg oor die Afrika-kontinent, reg oor die hele wereld, alright, hy is nie net 'n God van wit is, of 'n God van swart is, of 'n God van bruin is, dit is baie, baie belangrik, ons kan nie stil bly nie, ons kan nie wegkruip nie, maar die Bybel leer ons om onpartydig te staan. Jou krag lê onvoorwaardelik in vas in gebed. Jy doen absoluut niks as God jou nie opdrag gee nie. Klaar, so maklik soos dit. Daagliks hoor ons die volgende. As jy 'n boer
of is jy Afrikaner? Verstaan jy, as jy nou nie aantrek soos hulle, praat soos hulle, en vuislaan soos hulle, en selfde vooruitsig, ander haat soos hulle, en praat soos hulle, en alles sleg maak, en negatief praat soos hulle, dan is jy nie 'n boer nie, dan is jy Afrikaner. Dit is absoluut lagwekkend. Of, jy is 'n liberaal, of, jy is konservatief. Jy gaan nie hierdie goed in die Bybel kry nie, dis ouens wat hulle eie, hoe kan ek sê, vleeslike uitsprake maak en besluit, ek het die ouwe so en die ouwe so, maar jy kan niks toets met die Bybel nie. Vertel, hierdie ouwe is liberaal, hierdie ouwe is konservatief, en as jy nie volgens die een praat of optree, dan is jy nou sommer uit, dan is jy nie deel van ons, van die klang nie, vertel jy van die kliet nie. So baie belangrik, jy is of 'n boer of jy is 'n Afrikaner, dis oor 'n praat, of jy is liberaal of jy is konservatief. Alles wêreldse praatjies van wêreldse mense natuurlik. Dis hoe ek jou reguit in jou gesig vir jou wil sê. Dis alles wêreldse praatjies van wêreldse mense natuurlik. Hulle geniet die wêreld rondom hulle. Hulle is almal deel van die probleem binne Suid-Afrika. En ek sê dit met baie liefde en respek. Baie mense geniet die wêreld. Baie mense is so in die wêreld ingetrek. Hoekom? Omdat jy nie dink en praat soos hulle nie. Omdat hulle die wêreld geniet. Omdat hulle in hulle eie vleeslike liggame vasgevang is, hulle kyk nie geestelik, hulle verstaan nie die Bybel nie, omdat hulle geestelik blind en doof is, en as jy nie volgens die ons, of die kliek, of die klang, of wat jy dit ook al noem nie, dan is jy heeltemal, dan word jy soos een soldaat, soos een uitverkorene behandel, en ek stem nie saam nie, vertel jy, dis hoekom ek hierdie woord ook deel. Maar anyway, hulle is in elk geval, allemaal wat so redeneer en strijd, is alles wereldse mense, hulle is allemaal deel van die probleem, of jy nou wit, bruin of zwart is, hulle geniet die wereld rondom hulle. Lou mense, luister baie, baie mooi wat ek sê. Hulle is lou mense, mense wat volgens my Bybel, as ek my Bybel lees in my kamer, is hulle lou mense, mense wat volgens my Bybel oor die, hoe kan ek sê, op die greintjie staan om deur God uitgespoeg te word, volgens die woord, Openbaring 3 vers 15 en 16. Jy sien nie, by God is jy koud of jy is warm, as jy lou is, gaan hy jou in elk geval uit sy mond uitspoeg. En baie mense skree die kant, ek is Christen, ek is godsdienstig, en weet wat, as jy nie volgens my dink, is jy sold out, jy word soos 'n uitgeworpene behandel. Maar weet wat nie, as jy wil hemel toe gaan, jy wil sê jy dien die almagtige God, en soms bring jylle die Here se naam in oneer, maar aan hierdie kant wil jylle die wêreld geniet ook, en dit maak van jou een lou, ek wil amper sê een lou Christen, een lou mens. Die Satan speel lekker kat en muis met jylle, en dis ook om ek wil, jy moet hierdie leerstelling bly luister, jy moet hoor wat die Here uit my hart het praat, dan kan jy maar jou gevolg trek as jy opinie maak, maar jy weet wat, is altyd goed om vir allemaal een geleentheid een kans te gee om te praat, baie belangrijk, baie van jylle le al amper op jylle sterfbed, op jylle doodsbed, maar nee, jylle wil net beklei, oorlog voer en wraak koester, is dit nie die waarheid nie? Baie van julle, dit is so, julle is al amper op julle uiterste, julle is al so grys, en julle is, baie van julle is siek, en amper op julle doodbed, maar nee, julle wil net beklei, oorlog voer, en wraak koester, julle speel 100% in Satan se kraal in, hy lag vir almal van julle, hoor wat ek vandag vir julle sê,